Sprei My Vlerke gaan oor 'n liedjie van my persoonlike reis deur die lewe en my familie en alles waardeur ek gegaan het, my ups en my downs en dinge wat my laat lag en hoekom ek so lank geslaap het en hoekom ek net altyd nie wou opstaan om iets te doen nie en wat my begin motiveer het. So, dis baie persoonlik. Ek en Connell Cruz het dit geskryf, hy het die melodie geskryf, ek het die lirieke geskryf. En dis regtig 'n baie persoonlike liedjie. Dit gee vir my hoendervleis as ek daarna luister en ek dink dis 'n wenner. Die album het lank geneem omrede ek geteken het met Grisham Records en ons het ruk lank gesit het om te besluit oor watter tipe musiek ek wil sing en hoe die klank gaan lui letterlik. Ek is deur 'n persoonlike reis, 'n baie strawwe persoonlike reis en my kinders is groter en baie persoonlike omstandighede het in die weg geval dat ek nie kon skryf of wou skryf nie. En ek dink alles gebeur vir 'n tyd en 'n doel in mens se lewe en ek dink die tyd is reg. Ek weet die tyd is reg. Ek voel gelukkig, ek is weer reg om te skryf en reg om te sing en nuwe musiek te maak vir elkeen wat wil hoor en ek is baie opgewonde. My boodskap vir vrouens daar buite is om elke dag net op te staan en maak nie saak hoe jy voel nie, net vir jouself te sê, kyk na die positiewe en die persepsie waarna jy na dinge kyk, maak dit positief. Wees dankbaar vir dit wat jy het, wees dankbaar vir jou gesondheid, vir jou kinders, vir jou familie, die mense in jou lewe. Ek dink sonder persoonlike familie en ondersteuning kan mens nie regtig enigiets verder besef in mens se lewe nie. En ook, ek dink, wees lief vir jouself, maak jouself beter, kry jouself reg. En moenie jouself altyd afbreek nie. Jy weet, as ons as vrouens reg is, dan kan ons kyk na ander mense. En natuurlik na die hele gesin. So, kyk na jouself, wees gelukkig en ervaar die lewe op 'n gemaklike manier met positiwiteit. So,